Hallo Fusion. Ai, dit is weer 'n voorreg om met julle te kan gesels en saam met julle in julle huis te kan kuier of waar jy ook al hierdie video kyk. Ek wens ons kon by mekaar wees, maar dinge laat dit nou nie toe op hierdie oomblik nie, maar ek wil graag weer vanaand 'n woord met jou deel en hopelik sal jy regtig hierby baat vind, want baie mense wat net tot bekering gekom het. Baie mense wat nou net hulle lewens vir die Here gegee het, dan vra hulle my, wat nou? Wat moet ons doen? Nou gewoonlik dan sê ek vir hulle, nee, dit gaan nie oor soveel wat jy doen nie, dit gaan meer oor wat jy is en wie jy wees. Jy moet toelaat dat God jou verander en jy moet tyd met die Vader spandeer. En verlede week het ek met julle gepraat oor liefde en maar as jy regtig wil weet wat moet jy doen? En dit is belangrik dat jy ook sal doen, want onthou, geloof sonder werke is dood, net soos werke sonder geloof dood is. En daarom is dit belangrik dat jy ook sekere goed sal doen, maar jy doen dit nie omdat jy gered wil word nie. Jy doen dit omdat jy reeds gered is. Want wat help dit jou? Jy is nie lief vir die Here nie, maar jy doen die regte dinge. Dan help dit nie. Dit gaan oor om dinge te doen omdat jy gered is. Omdat Jesus my koning is, doen ek hierdie goeders. En Jesus kom en hy sê vir ons duidelik 'n paar goeders. Hoe moet ons gesindheid wees? Hoe is dit? En eintlik is hierdie ook nie goeders wat jy doen nie. Dis eintlik goed wat jy op die ount is. Dis hoe God jou karakter verander. En dis wanneer sy Heilige Gees in jou kom bly. En wanneer sy Heilige Gees in jou woon, dan verander hy jou en daar is sekere vrug wat uitkom. Die Bybel noem dit die vrug van die Gees. Daar's sekere goeie, omdat die Heilige Gees in jou is, kan mense nou sekere goed in jou sien gebeur. En jy kan duidelik sien of die Heilige Gees in iemand is. Hoe weet jy dit? Die Bybel sê in Romeine 8, ek dink is vers 14 wat hy sê almal wat deur die Gees gelei word, of vers 16 sê almal wat deur die Gees gelei word, hulle is kinders van God. So as jy nie deur die Gees gelei word nie, dan sien jy 'n kind van God nie. Hy wat deur die Heilige Gees gelei word, is 'n kind van God. So dit is belangrik om te onthou. Nou, hoe lei die Heilige Gees ons? Hy verander ons binne-in. So dit is nie net 'n klomp goed wat ons doen uit rituele uit nie. Dit word 'n lewenswyse. En die Heilige Gees het sekere vrug wat hy uit ons produseer dan. Nou ek wil julle vertel van 'n interessante boom wat ons gehad het. Nou my pa was bevelvoerder by 2 bataljon daar in Lens en ons het 'n hele klomp bome daar gehad. Maar my gunsteling boom was 'n perskeboom wat ons daar gehad het. En hy het die lekkerste appelkose gehad. En as hierdie piesangs afval, vir meer saak geld, moes ons dan die appels wat vrot geword het, dan opgetel het. Nou weet julle hoe vrot ryk pruime wanneer jy hulle moet optel. Nou ek is seker van julle het gesê, wat se storie is dit nou? Dis 'n perskeboom. Wat se vrugte dra perskebome? Gaan vra 'n graad 1, my graad 1 laaitie weet dit. Perskes. Hoekom? Hence the name, perskeboom. 'n Perskeboom word 'n perskeboom genoem omdat hy perskes as vrugte dra. As hy nie perskes dra nie, is dit nie 'n perskeboom nie. As hy appels dra, is dit nie 'n perskeboom wat appels dra nie, dis 'n appelboom. Nou jy sê vir my, okay, ek is nie stupid nie. Hierdie goeders weet ons. Maar wanneer dit by geestelike goed kom, dan verstaan ons dit nie regtig nie. Nou, kyk 'n bietjie wat sê Johannes. Johannes praat met die Fariseërs en skrifgeleerdes. Dit was die skrifouens, die ouens wat veronderstel was om naby aan die Here te geleef het daai tyd, of die ouens wat regtig die superheilige ouens was. En Johannes praat met hulle en hy sê hele ander geslag en hy noem hulle ander rande name. En dan sê hy vir hulle in Matteus 3 vers 8 sê hy: "Dra dan vrugte wat by die bekering pas." So dit lyk my ons kan sê dat ons tot bekering gekom het en dat ons kinders van die Here is, maar ons kan nog steeds die verkeerde vrug dra. So, wat moet ons doen?
Matteus 7 vers 16 tot 20. En hier praat Jesus en hy praat van die valse profete. Dan sê hy, maar aan hulle vrugte sal hulle geken word. Of sal julle hulle ken. Een mens pluk toch niet druiven van doorns of vijen van distels nie. Zodra elke goede boom goede vruchten. Maar elke slechte boom dra slechte vruchten. Een goede boom kan geen slechte vruchten dra nie. En een slechte boom ook geen goede vruchten nie. Elke boom wat niet goede vruchten dra nie, wordt uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan aan hul vrugte ken. Nou, ek dink die enigste plek waar mense se vrugte geïgnoreer word, heeltemal, is by begrafnisse. Sjoe, was julle al by begrafnisse gewees? En dan weet julle, hierdie ou, hy kan 'n serial killer gewees het, hy kon een verkrachter gewees het, hy kon die slechtste mens gewees het wat daar is, maar bij die begrafnis, dan is hy oor so wonderlik. Hy kon niks verkeerd gedoen het nie. Ja, oom John is vandag op een beter plek, met een traantjie in sy oor van blijdskap. Dalk is dit een bietjie sweet, van een plek daaronder wat nie so beter is nie. Maar die ding is, dat ons ignoreer baie keer mense se vrugte. As ek jy nou vinnig so vra, en sonder om die ou, ek bid vir hom en ek hoop hy kom tot bekering, maar as jy vra, is Eminem een Christen? Of is Marilyn Manson een Christen? Nou sal betu wat gaan sê, ja, maar jy ken nie hulle verhouding met die Here nie, en jy weet nie of hulle diepte het, iewers. Kijk, jy sal moet diep delf, maar wat sê die Bybel? Een boom word geken aan sy vrugte, en die manne dra vrot vrug, so dat is een goeie kans dat hulle nie Christen is nie. Nou, sonder om judgmental te klink, maar wat? Wat denk julle sê mense van my? As ek moet na myself kyk, as ek moet sê, dra ek vrug wat by die bekering pas? Nou, miskien sit jy vanavond hier en sê, okay, wat is die vrugte? Hoe lyk die vrugte? Kom ons kyk een bykie na. Galasiërs 5 vers 22 sê Paulus, want die vrug van die gees is liefde. Nou, ek het verlede week daar oor gepraat, liefde. Liefde is die vrug van die gees. Dit wys dat God in ons is. As ek nie liefde vir mense het nie, nou liefde beteken nie heeltyd net drukkies en swinkies en kumbaya nie, maar dit beteken beteken om die extra myl te loop met iemand, of om, jy weet, beteken moet jy minder wees vir aanhou om meer te wees, beteken moet jy die aanhou eerste laat gaan, beteken moet jy, jy weet, beteken is het asof ons mensdom net mens wil onderhou en ek is eerste en ek is die belangrikste. Baie keer gaan het wees dat jy moet terugstaan sodat die ander ou die eer kry en sodat die ander ou vorentoe kan gaan. Liefde is om te gee vir ander meer, dit plaas ander mense bo onsself. Wat sê Romeine? Hy sê die een moet die ander een voorgaan in eerbetoning. Liefde is gasvryheid, om gasvry te wees teenoor mense. Liefde beteken, Dis, kom ek sê julle, liefde is nie net een gevoel wat jy voel wanneer jy voel, dat jy gevoel voel wat jy voel jy nog nooit van tevore gevoel het nie. Liefde is aksie, dit is dade. Liefde is om ander mense op te trek en te help. Blydskap. Blydskap, party van ons is so stuur en so ongelukkig baie keer. Die duivel kry dit reg om ons blydskap te steel. Vooral met die coronavirus en die lockdowns en die goeders. Die duivel kry dit reg om ons blydskap te steel. Terwyl die Bybel sê, die blydskap in die Here is ons beskutting. Dit beskerm ons. Dis nodig dat ons blydskap in ons sal hê. En dis nie net the happiness nie. Happiness is maar 'n valse vrug. Jy ken valse vrugte.
dis nie reg bad vrotvrugte nie, maar wanneer ek onthou my ma het altyd so uitstallingkie op die tafel gehad wat lyk soos vrugte. Het jy daai goed nie gehad nie, want dit lyk soos die regte, dis soos 'n plastiek vrugte. Dan lyk dit of baie keer polistireen vrugte. Dit lyk soos die lekkerste appel en as jy hom so hap is daar niks nie. Dis net lig en klomp slegte plastiek. Die ding is dat happiness jy weet gelukkigheid. Dit is een van die plastiek vrugte. Blydskap is die regte vrug. Dit is wat God vir ons gee, die blydskap in ons beskutting. En wanneer jy regtig gered is, wanneer jy 'n kind van die Here is, dan moet jy blydskap wys. Vrede. Ooh, baie van ons like fights. Ek onthou op skool. As ek nie in 'n fight was nie, het ek een gereël. Ja, die groot ding is dat ons en ons hou van oorlog met baie keer. Ons sê dadelik wanneer daar iets gebeur, ons moet roer in die hand neem, ons moet oorlog en baie keer wil ons net mense bykom en baie keer wil ons net mense voeder, maar wat sê die Bybel is die vrug van die Gees? En baie keer is dit nodig om op te staan, maar dis nie die vrug van die Gees nie. Die vrug van die Gees is vrede. Vrede, lankmoedigheid. En baie keer as ons daar in Absa bank staan of ons staan wel deesdae 'n meter uit mekaar uit by Pick n Pay. Hoe geduldig raak ons dan? Of as ons in 'n restaurant gesit het die goeie ou dae. En hy waiter wil net nie kom nie en hulle kry jou orde nog verkeerd ook. Woe! En jou wit vlag word 'n bietjie donker. Jou bleek gesig word 'n bietjie rooier. Lankmoedigheid, geduld. Hoe as daai busie met die baie mense voor jou so inry en jy wil sê, en jy besluit haleluja, prys die Here. Ek vergewe julle. Vriendelikheid. Ooh, baie ouens dink is cool om onvriendelik te lyk. Baie mense lag nie op foto's nie, want hulle lyk nie goed nie. Ja, ek lyk ook nie eintlik goed op 'n foto as ek lag nie, want my oë lyk asof ek net twee sulke slits in het hierbo. Maar die groot ding is vriendelikheid. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, sê die Bybel. Goedheid. Hoe om goed te wees vir mense. Dis deel van die vrug van die Gees. Getrouheid. Hoe getrou is ons in ons Bybel lees? Hoe getrou is ons in ons bid? Hoe getrou is ons in om goed te doen vir die mense? Hoe getrou is ons om na kerk toe te gaan of by die gemeenskap van gelowiges, die eklesia uit te kom? Hoe getrou is ons in ons tiende gee? Hoe getrou is ons in ons huiswerk doen? Hoe getrou is ons om die waarheid te praat? Hoe getrou is ons in alles wat ons doen? Sagmoedigheid. O, baie mense kan in my hart wees. Sagmoedigheid. Dit beteken nie om 'n vloerlap te wees nie, maar sagmoedigheid beteken om 'n nederige gees te hê en om eerder mense tegemoet te kom as om te hard te wees. En dan natuurlik, hierdie ene is wanneer daai busie met die baie mense voor my inry of wanneer jy Nee, wag, laat ek liever dit nie sê nie, maar wanneer jy in spitsverkeer is of wanneer jou rugby span verloor. Nou kyk, ek is 'n Blue Bulls ondersteuner, so ek het baie van die nodig. Selfbeheersing. Selfbeheersing. Hoeveel keer verloor ons dit nie? Hoeveel keer verloor ons nie daai meer nie? Dis nie die vrug van die Gees nie. Vrug van die Gees is selfbeheersing. As jy wil Vrystaat, ek skree nie vir julle nie. Wat sê Johannes 15? Wat sê Jesus oor die vrug? Hoor 'n bietjie wat sê hy. Vers 1: Ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg en elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon sodat dit meer vrug kan dra. Julle sal reeds rein deur die woord wat ek
tot julle gesprek het. Hoor wat sê Jesus hier, en dis hoe ons vrug dra. Hier is die geheim. Hier is die geheim hoe jy die vrug van die Gees in jou leven kry. Hoor nou hier. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wijnstok bly nie. So julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek is die wijnstok, julle die loote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Ons kan niks sonder Jesus doen nie. As, al wil jy die vrug van die Gees dra, as jy nie in Jesus bly nie, dan kan jy dit nie dra nie, dan kan jy dit nie doen. So hier is die geheim. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak dit by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil en julle sal dit verkry. Woe! Ek love dit. Wanneer jy bid vir iemand wat siek is en jy vra, Here genees hom, jy sal dit verkry as jy in hom bly. Wanneer jy sê, Here voorsien vir my asseblief in die naam van Jesus, dan sal jy dit kry. Hoekom? Want God het gesê, as jy in hom bly en sy woord in jou, sal jy dit kry, dit wat jy vra. Hierin is my Vader verheerlik. Hier is belangrik. Hoor hierdie mooi. Hierin is my Vader verheerlik, dat jy veel vrug sal dra, en jy sal my disciples wees. Sjoe! Wil jy graag die Vader verheerlik? Dra veel vrug. Soos die Vader my lief gehad het, het ek julle lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, dat my blydskap in julle volkome kan, in julle kan bly en julle blydskap volkome kan word. Dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende, as julle alles doen wat ek julle beveel. Wil jy 'n vriend van Jesus wees? Doen dit wat hy jou beveel. Hy sê nie, as jy my lief het, stuur forward 10 e-mails nie. As jy my lief het, stuur jy die 10 WhatsApps aan ander mense nie. As jy God lief het, oh, ek haat die goeders. If you love Jesus, forward it. En dan sê hy, hy is glad nie eers lief vir Jesus regtig nie, want sy vrug is vrot. En dan stuur hy 10 boodskappe aan, en dan kry ek het van hierdie ou. Dan wonder ek altyd, hoekom stuur hy dit aan? Hy is nie lief vir Jesus nie. Of hoekom stuur hy dit aan? Sy vrug wys dan, hy glo nie eers regtig in die Here. En ek kry dit gewoonlik van sulke mense. Ek kry dit nie, baie keer nie van ouens wat ernstig is oor die Here nie. As jy Jesus lief het, moenie e-mails aanstuur nie. Doen wat hy julle beveel het. En kom ek sê vir jou, Jesus beveel jy nie om 20 e-mails aan te stuur vir mense nie. Mense, kom ons raak ernstig oor die Here. Kom ons doen, as jy hom lief het, bewaar sy gebooie. As jy hom lief het, bly in hom. Wil jy die Vader verheerlik? Dra veel vrug. Mag die Here gee dat ons regtig geestelik sal groei in hierdie tyd, wat ons, en dit begin by jou gesin. Ons wil graag die wêreld verander, maar ons kan nie eers ons ma en pa verander deur ons attitude by die huis nie. En ek sê dit nie om jou te judge nie, maar baie keer sê, Here, gebruik my net wat jy kan. Sena, sal jy asseblief die skorrel goed vir my was? Nee, ek wil nie. Ek is nie geroep vir dit nie. Here, openbaar aan my u gedagtes. Okay, my gedagtes is dat jy die skorrel goed gaan was vir jou ma. Kom ons wees ernstig. Dit begin by die mense saam met wie ons bly. As jy daar die mense nie kan lief hê nie, hoe kan jy nie, hoe kan jy die wêreld lief hê? En hoe kan jy God lief hê, as jy nie eers die mense wat saam met jou is lief het nie? En laat toe dat die Here jou
verander, dat hy jou gesindheid sal verander, jou hart sal verander. Ek sê nie vir julle die goeders, omdat ek alles al bereik nie, ek sê vir julle, omdat ek deur hierdie struggle is, ek is self daar deur, en die Heer moet my nou nog baie keer help, maar nie allemaal met wie ek te doen kry, is ek sprankelend lief voor nie. Liefde is 'n keuse wat jy maak, die vrug van die Gees is 'n keuse wat jy maak, die Heilige Gees bring dit in jou, maar jy moet kies om volgens die Gees te wandel, of volgens die vlees. Mag die Heere gee, dat ons altyd volgens die Gees wandel, nie volgens die vlees nie. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie vir 'n aand soos hierdie, wat ons weer om die woord kan sit, en Heere, ek bid dat U ons sal help vanavond, Heere, dat U vrug deur ons lewe sal manifesteer. Help ons in die eerste plek, Heere, dat ons in U sal bly. Jesus, help ons dat ons in U sal bly, sodat ons vrug meer sal word, sodat ons vrug sterker sal word, groter sal word, dat ons veel vrug sal dra. Hemelse Vader, help ons dat ons U sal verheerlik deur veel vrug te dra. Help ons, Heere, dat ons U Heilige Gees se stem sal herken, dat U ons sal waarsku, Heere, voordat ons die vrug van die vlees wil doen, Heere, dat U vir ons sal help om die vrug van die Gees te dra in ons lewens. Heere Jesus, ek bid dat U ons sal help ook, Heere, dat ons mekaar sal lief hê, laat ons mekaar sal bystaan, dat ons regtig vir mense, dat mense die vrug van die Gees en die vrug van Jesus in ons lewens sal sien. En ek bid, Heere, dat U dat ons U regtig sal verheerlik, die Vader sal verheerlik deur veel vrug te dra. Heere, ek bid ook vir enigiemand wat hierdie video vanaand kyk wat nog nie sy lewe met U reggemaak het nie. Heere, ek bid dat U in hulle lewens sal werk en Heere, dat U hulle net sal oortuig van die liefde en dat U hulle sal wys, Heilige Gees, dat Jesus gesterf het vir sy sondes en dat hy nou sal besef dat hy het Jesus nodig of sy het Jesus nodig en dat daar die persone, Heere, hulle lewens met U sal regmaak, U die koning van hulle lewe sal maak, dat U hulle sondes sal vergewe, rein was van alle ongeregtigheid, Heere, en dat U hulle sal leer en lei hoe om te funksioneer in die koninkryk, Heere, dat hulle nou U die koning van hulle lewe sal maak. Ek bid, Heere, dat U hierdie video sal gebruik, dat die woord nie ledig sal terugkom nie, maar dat elkeen wat hierdie video sien, in sy gees verander sal word. Ons dankie daarvoor, Heere, in Jesus naam. Seën vir Fusion Jeug, ek bid dat ons sal groei, alhoewel ons uit mekaar uit is, Heere, in Jesus naam. Dankie daarvoor, Heere, ons is lief vir U, U is kosbaar vir ons. Amen. Julle moet 'n skitterende week hê. En ek hoop om julle binnekort te sien. Ek is verskriklik lief vir julle. Julle is kosbaar vir my. Skitterende aand, mense.